Soos ek nou gesê het, sy pa bel hom, sy pa is verskriklik ontsteld, want hy weet toe nou natuurlik van die storie wat gebeur het die dag by die rugbydag, toe Greg geweier het om rugby te speel, en hy sê vir hom, hy beter vir Dok Pienaar om verskoning te gaan vra. Sy pa sê onder andere vir hom, hy is 'n ondankbare klein snotkop, kyk wat doen die skool alles vir hom. Greg sê dan vir hom, pa, dan is ek ten minste nie die eerste seun wat jou teleurgestel het nie. En natuurlik verwys hy daar na John. Sy pa weet ook van die e-pos wat hy gestuur het, en hy sê Greg moet vir Dok onmiddellik om verskoning gaan vra. Arme Greg het natuurlik baie innerlike konflik, want hy wonder, is dit hoe John gevoel het, so magteloos in 'n hoek vasgekeer. Dalk is my pa reg, dalk is ek so sleg soos hy sê. Wat moet ek doen om hom gelukkig te maak? Wil ek hom nog gelukkig maak? Ek wat John se plek in die gesin moet inneem. So baie belangrik, let op na hierdie innerlike konflik wat Greg beleef. Wanneer hy dan klaar met sy pa gepraat het, kry hy uiteindelik die paswoord op sy eie e-pos, en die volgende skerm wat hy dan oopmaak is weer pikswart. Weer eens ouens, kyk na die speling tussen lig en donker wat aansluit by die tema.